Goeiemorgen, goeiemorgen. Ek is nou by julle. Ek gaan gou vir my koffie maak. Jy kan so lank vir my net 'n boodskapie stuur om te sê goeiemorgen, dat ek net weet jy is hier. So, ek sien jou nou. Goeiemôre. Ek sien julle is besig om in te kom. Soos wat julle weet is ons op vlak 4 van die inperking. So daar's geen diens vanoggend in die kerkgebou nie, maar ek gaan saam met julle hierso by die woord van die Here stil word. Ek hoop julle het lekker warm geslaap. Baie welkom. Ek kry nou net 'n boodskap op my foon weens die Poppy wet. Mag 'n mens mos nou nie meer name uitgee nie, so ek kan nie die lidmaat se naam noem nie. Maar sy sê vir my dit gaan, daar's nou weer 'n opflikkering by haar pa wat nou al 'n tydjie in 'n koma is die laaste paar dae. Hoe mense dit nie verstaan nie, mense gun dit vir hom om ook nou na sy hemelse tuiste toe te gaan. Kom ons bid asseblief vir hierdie familie dat die Here vir hulle sal troos en sal krag gee. Die wag raak lank en dit is nie maklik nie. Baie geluk aan almal wat verjaar. Ons kan dit ook hier op ons lyste sit nie, maar ek het vanoggend hierdie lys gegaan. Ek sien daar so 4 lidmate vandag en hierdie week ook. Baie geluk aan julle almal. Mag die Here vir julle seën. Ek sien ons het nog so 4 minute. So, kom ek praat nog so 'n bietjie nonsens terwyl almal aankom. Vriende van my in die bediening vertel vir my van hierdie reeks The Chosen. Ek weet nie of jy dit al gesien het nie. Ek het die eerste episode saam met my gesin gekyk. Dit lyk maar soos 'n gewone TV reeks met 'n ontwikkeling van karakters. Ek sien baie uit om die res te kyk. Dit is 'n reeks oor Jesus se lewe. Nou, dit is die eerste, nê. Nee. Ons het al baie Jesus films gekry. Maar hierdie is 'n hele reeks oor Jesus se lewe en omtrent die hele eerste episode, hierso 'n spoiler, omtrent die hele eerste episode gaan verby sonder dat 'n mens vir Jesus sien en dan hier op die einde dan kom hy in. So ek's baie opgewonde om die res te kyk. Jy kan die toep gratis aflaai by jou toepwinkel en dan kan jy dit op jou selfoon kyk of op jou televisie dit gooi. Ek dink dit gaan nogal 'n lekker reeks wees om met my tienerkinders bietjie deur te praat en vir hulle te vra wat sien hulle en terug te gaan na van die gedeeltes toe. Dit is my altyd belangrik met hierdie Jesus films en goeie dat dit skrifgetrou is. So hulle vertel baie by om die mense menslike karakters te maak. Maar hopelik bly hulle by die feite. So ek hoop nie ek lei jou nou in die sloot in nie, maar dat dit vir jou goed is. The Chosen. Check dit bietjie uit.
Iets anderste, ek het eendag vir julle gesê hoe my plektrum uit my hand uit bly val as ek gitaar sla na voor in die kerk. En ja, dis needles en pins en pyn en ou voel ou se arm word al hoe swakker. So ek was vir fisio gewees die afgelope tyd, selfs na 'n chiropraktisyn wat my bietjie geruk en pluk het. En so het ek gegaan vir ekstra skanderings en verlede week donderdag, dink ek, ja, was ek vir 'n MRI gewees en het ek en my dokter my gesondheid bespreek en hy sê daar's genoeg rede dat ek geopereer moet word. So ek wil julle sommer vertel daarvan voordat daar 'n klomp nonsens stories, kinderstories wat mense ontwikkel uitkom soos wat al in die verlede gebeur het. So die plan van aksie is dat hulle 'n nekoperasie gaan doen die 13de Julie. So ek het 'n paar dae my emosioneel voor te berei en so aan. Ek wil vra dat julle vir my ook bid. Ek gaan nou maar deur waardeur julle baie keer gaan. En ek moet sê dit is vir my inspirasie. Kyk toe ek in daai tonnel lê en ek hoor die hele tyd hierdie geluide in my ore en so aan. Nou sê die vrou vir my moet probeer om nie te sluk nie. Kyk, 'n ou se brein is darem maar simpel, nê. Nee. Waaraan sal ek nou daar lê en dink in die tonnel? Ek sal nou dink aan popcorn. Terwyl ek aan springbilies dink, water my mond so nou wil ek die hele tyd sluk. So ek is daar deur. En ou se brein is verder ja, verder vol nonsens, nê. Nee. Ek dink een van die grootste foute wat 'n ou maak is jy gaan na YouTube toe om 'n video te kyk van hoe lyk die operasie. En dit lyk wild, so ek het dit dadelik afgeskakel, maar hulle sê hulle gaan hierso 'n klein snytjie maak in 'n ou se keel hier verby die stembande beweeg en hy sê hy weet dit is my lewe, ek moet preek en so aan, so ek moet baie versigtig wees. Hy moet baie versigtig wees. So ek gaan vir so 6 weke uit wees uit die ding uit. En nou menslik gesproke dink 'n ou aan 'n klomp goeie. 'n Mens dink aan wat as my stembande seer kry soos 'n kollega naby aan my hier in die stad. Hy kan daarom nog preek en so aan. Nou dit is 'n klein kansie dat so iets gebeur en so aan. Toe dink ek so, ons gaan nou vanoggend lees uit Hebreërs 4, die eerste 11 verse. Die volgende gedeelte is 'n kort stukkie wat gaan oor die woord van die Here. So ek sien nogal uit om hierdie week 'n preek te maak oor die woord as swaard. Om te preek volgende Sondag hierdie tyd oor die Bybel. En as dit dalk my laaste preek moet wees, het ek vir die Here gesê wat 'n manier om uit te gaan, nê, maar ek twyfel dit sal wees. Ek meeste van die tyd kom 'n ou goed daardeur, maar ou besef jou eie broosheid, nê. Sê dat 'n ou nie die Here vertrou nie. 'n Mens is baie realisties, dit gebeur met lidmate en dit gebeur met mense. Ou gaan hospitaal toe, jy kry COVID daar, jy kom jy weer terug, jy sien nie wie jou gesin of jou gemeente nie. So ou moet jou seker daarvoor ook voorberei, maar my fokus is glad nie negatief of dat dit so gaan gebeur nie. Ek vertrou dat ek deur dit veilig sal kom. En ja, dat 'n mens sal kan aangaan. Ek dink ook menslik gesproke, hoop ek dit is nou maar winter, ons bejaardes val baie keer weg. Hoop nie iemand sterwe en dat ek nie daar kan wees vir julle nie. Maar ek gaan genoeg tyd hê om te bid. Alhoewel ek 'n next dit sal aan hê en myself 'n bietjie sal moet afsonder met die Here, gaan ek daarom vir julle kan bid. So weet net ek gaan vir julle baie ernstig bid, dat julle nie COVID kry nie en vra maar dat die Here ook vir my sal beskerm dat ek nie COVID in die hospitaal kry nie. Ek wil vir julle sê julle eie verhale rondom operasies help my baie in hierdie tyd. Julle geloof wat julle geopenbaar het. Ek moet sê ek het 'n groot rustigheid in my rondom hierdie operasie. Ek's glad nie bang nie. Ou dink aan 'n klomp goeters en so, maar ek's nie angstig nie. Daar's nie vrees by my nie. Ja, dankie vir julle getuienisse ook van die Here se getrouheid. Ek gaan nog so laaste sluk koffie vat en dan gaan ons begin. Jy kan solank jou Bybel oopmaak by Hebreërs 4. Ons het nou 'n stukkie verder gevorder met Moses se reeks en gekom by die 10 gebooie hele maand lank en nou gaan ons na die Nuwe Testament toe. Ons kyk na die volgende hoofstuk in ons reeks. Ons het nou al klaar die vorige 3 hoofstukke gedoen. Julle kan teruggaan op YouTube. Ek het ook 'n nuwe video daar geplaas rondom mindfulness, volbewustheid en al die radioboodskapies wat ek gelewer het so 2 weke terug is daarso. So as jy nog nie ons YouTube kanaal gelike het nie, gaan subscribe en
Daar is vir jou boodskappe ook genoeg om jou bezig te hou vir die volgende 6 weke, as jy nie van my sien of van my hoor nie. So ons gaan Hebreërs 4, die volgende hoofstuk in ons reeks, tackel vanoggend, die eerste 11 verse. Ek gaan vir ons begin met 'n gebed van Willie van Rooyen. Hulle het hierdie boekie uitgegee in my eerste gemeente in Douglas vir die mense van Spesbona, die bejaardes. En Willie het sulke hoofstukkies waarin hy die teks gee, 'n bietjie kommentaar gee en dan hierdie teks ook bid. En omdat Psalm 95 figureer in die teks van Hebreërs 4, het ek sommer gaan kyk, het hy ietsie daaroor gedoen en het ek gekom by 'n gebed wat my hart geraak het en sommer gedink ek wil saam met jou stil word vanoggend met hierdie gebed. Kom ons bid saam. Lewensmeester, so baie dinge gebeur met my bloot omdat ek so moedswillig is. Ek verbeer u kalmte en rus, net soos Israel van ouds, omdat ek u uithard en beproef met al my selfhelp skemas. O Here, ek moet u seker walg en nie verbaas wees nie, as u sê, gee pad voor my aangesig, genoeg, jou harde kop, ga nou maar jou eie koers, want aan my wil jy jou toch nie steer nie. Maar Here, u is genadig, ek kan het nie mooi verstaan nie, maar u maak u hart weer sag en ontferm u nog 'n keer oor my, omdat u vol liefde en ontferming is, kom ek saam met die gemeente en juig oor u onveranderlike God. Ja, u alleen is groot, u sit ver verhewe bo die godedom en heers oor die aarde, u eiendom. Elke stukkie materie daarin het u met u eie hand geboetseer, net soos vir my u eie beeld. Sien my toch aan, Here, as ek kom neerbuig en u eer. U die skepper, want wat aan ons die lewe gee, u die herder, wat ons soos bang skape steeds versorg en veilig lei. Here, ons laat alles staan om na u stem te luister. Praat met ons, liewe Heer, dat ons kan loskom uit ons klein geloof en kan vasstaan in u, die waarheid. Amen. Dis 'n gebed van Willie van Rooyen. Gemeente, die Here groet julle genade, barmhartigheid, vrede, liefde, lig, alles wat mooi is van die Here. En dit kom van die Vader, die Seun en die Gees. Kom ons lees saam Hebreërs 4, die belofte van rus vir die wat glo is die opskrif daar, terwyl die belofte om in sy rus in te gaan nog van krag is, moet ons oppas dat het nie miskien later blyk dat een van julle agtergebly het nie. Ons het die blye boodskap ontvang, net soos hulle, maar hoewel hulle die prediking gehoor het, het dit hulle niks gebaat nie, omdat hulle nie geglo het wat hulle gehoor het nie. Hier word nou gepraat van die ou Israel, die ou volk van die Here. Vers 3. Ons wat glo, gaan wel in die rus in, maar hulle nie, soos God gesê het. Toe het ek in my toren 'n eed afgelê, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. En toch was sy werk na die skepping van die wêreld reeds afgehandel, want ergens in die skrif word van die 7de dag dit gesê, en God het op die 7de dag gerus van al sy werk, terwyl hier weer gesê word, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Die wat vroeër die blye boodskap gehoor het, het dus vanweë hulle ongehoorsaamheid nie in sy rus ingegaan nie, maar vir sommige bly die moontlikheid bestaan om in sy rus in te gaan. God het immers weer 'n dag bepaal, naamlik vandag, wanneer hy, soos reeds voorheen aangehaal, soveel later by monde van Dawid sê, vandag as jylle sy stem hoor, moet jylle nie hardkoppig wees nie. As Josia hulle in die rus laat ingaan het, sou God nie daarna nog van 'n ander dag gepraat het nie. Daar wag dus nog steeds 'n sabbatsrus vir die volk van God, want elkeen wat in die rus van God ingaan, rus van sy werk, net soos God van syne.
Laat ons dan beijver om in daardie rus in te gaan, zodat niemand hulle voorbeeld van ongehoorzaamheid navolg en ook omkom nie. Wat is rus? Wat is ware rus? Hoe zal jij dit beschrijven? Dat met de middag slapen, so met die zon wat skyn op jou bed, of een bietjie lê op een picknickkombers onder een koelteboom, terwijl je wolken kijkt, so in die arm van jou geliefde, dalk bij een waterstroom ook, of een seevakantie, of een bosveldvierkie op je plaas, asem skep wanneer jy hard getrap het met fietsry, vrede na oorlog. Waarmee associeer jy rus? En wat is hierdie rus waarvan die woord van die Here vanoggend met ons praat? Die Hebreërskrywer gaan terug naar die skrif om te ontdek wat is die definitie van hierdie rus. Hy deursoek die Bijbel, nou die Hebreërskrywerse Bijbel in daardie tyd was maar die Ou Testament, die skrifte, die Pentateeg, die boeken van Moses en die wysheidsliteratuur en die profetemateriaal. En daar vind hy taal wat in staat is om die rus wat God gee te beskryf. Selfs vir 'n Nuwe Testament mens ontdek die Hebreërskrywer sulke besonderse taal in die woord, want niks anders kan hierdie rus beskryf nie. Nou, ek skommel so 'n bietjie aan die volgorde om het kronologies te maak. So, in vers 3 gryp die skrywer terug na die heel eerste gedagte van rus in die Bybel. Iewers lank gelede, ons weet nie precies wanneer nie, het God besluit om iets buite homself te maak. In Genesis 1 vers 1 lees ons, in die begin het God die hemel en die aarde gemaak. Hy het gesê, laat daar lig wees, laat die waters van mekaar skei, en laat daar plant en dier wees, en wat ook al die Here tot stand geroep het, het ontstaan, en dit was volmaak, en dit was goed, perfek. Op die sewende dag het God gerus. Daar was een wonderlike, totale harmonie en vrede op aarde. Geen geweld nie, geen onrus nie. Alles het gewerk soos wat dit bedoel was om te werk. Soos wat God se ontwerp was vir alles wat hy gemaak het. Dit was paradys gewees. Die mens wat God gemaak het, kon in hierdie rus inkom, ingaan, hulle kon daarin leef, en die belangrikste van alles is, hulle het in die rus van die Here ook gemeenskap met hom geniet. Ons lees dat die mens en die Here saam met mekaar gewandel het. Maar ongelukkig, in Genesis 3, lees ons van die groot ongeluk wat gebeur het, toe die Satan en die mens saam alles gebreek het wat God so perfek gemaakt het. En ons lees verder in die Bybel en beleef tot vandag toe nog die onrus wat gekom het, die seer en die pijn wat daar in ons wêreld gekom het, want die sonde het rampe gebring en ongeluk en siekte en dood. Ja, ook COVID is deel van die gevolge van hierdie sonde wat hierdie wêreld 'n gebroke plek gemaak het. Vir die volk van die Here het dit ook later 430 jaar se slawerny in Egipte beteken. As slawe het hulle geen rus gehad nie, veral nie onder Farao nie. Die Here stuur toe vir Moses om sy volk te gaan haal, om hulle te red, om hulle te bevry en om hulle te lei na 'n plek van rus. God reis toe saam met hulle deur 'n woestyn na die land wat hy aan Abraham beloof het, 'n land wat oorloop van melk en honing. Maar op pad daarheen maak die volk weer moles. Hulle kom in opstand teen die Here. En weer eens maak hulle sonde dat hulle uitmis op die rus van die Here. Hulle verwerp sy woord. Vers 2. Hulle wou dit nie glo nie. Hulle wou nie die Here op sy woord neem nie. Daar staan direk vertaal
dat hulle nie Godse boodskap met geloof vermeng het nie. Hulle het nie geglo in die woorde van die Here nie. Omdat die mense Godse verbond verwerp het, vertel Psalm 95 dat die Here in sy toren, in sy woede, 'n regverdige woede, beloof het, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Waaragtig, hulle sal nie my rus ontvang nie. En dis wat gebeur het. Die Here het nie toegelaat dat Moses en die ou volk in Kanaan ingegaan het nie. Hulle het vir 40 jaar in die woestijn rondgedwaal, totdat hulle geslag uitgesterf het. Want hulle het die prediking wat hulle gehoor het, verwerp. Hulle het die Here se verbond gebreek. Hulle het sy liefde in sy gesig teruggegooi. Hulle het nie die woord van God omhels en toegeëien en hulle eie gemaak nie. Hulle het nie op sy woord gestaan en op die Here vertrou nie. Die gevolg was dat hulle nie God se rus ingegaan het nie. Dieselfde as wat sal gebeur volgens die Bybel met elkeen wat God se uitreik van genade in Jesus Christus van die hand wys. Dieselfde sê die woord sal met elkeen gebeur wat die Here Jesus verwerp. Hulle stort hulle self vir ewig in 'n verderf. Maar die Here is barmhartig. In sy genade kan die volk van die Here se kinders wel saam met Joshua die beloofde land ingaan. Die Here verwoes nie sy hele volk nie. Dit sal so goed wees. Hy skeer die kontrak met Adam en Eva van Genesis 3 vers 15 op. En dan sal daar geen verlosser kom nie. So die Here voorsien ook weer. Hy laat die volk daar droogvoets deur die Jordaan rivier trek saam met Joshua op pad na rus toe. Maar natuurlik het die rus nie heeltemal vir hulle aangebreek nie, omdat hulle ook nie heeltemal gedoen het wat die Here vir hulle gesê het hulle moet doen nie. Nou die interessante in die Grieks is dat Joshua en Jesus is dieselfde woord. So die Hebreërs skrywer is baie strategies en hy werk eintlik baie slim en speel hier met 'n parallelle gedagte. Die gedagte van Joshua in die Ou Testament, wat die volk reddende gelei het na rus toe, na die beloofde land Kanaan toe, en die Here Jesus, wat ons kom bevry en die ware rus van God inlei. Op hierdie manier vergeestelik die Hebreërs skrywer die beloofde land Kanaan. Onthou jy die ou mense het mos die Halleluja lied gehad. Ek stel my altyd voor daai ouens in die Duitse bars, nê, wat so lekker deentjies kon sing met hulle bier, nê. Dan sing die ou mense die Halleluja lied. Daar bo in die hemelse Kanaan ontmoet ons mekaar vir ewig weer daar. Die hemelse Kanaan, 'n plek van rus vir God se moe kinders. Mense wat moeg was na 430 jaar se slawerny, na 40 jaar in die woestyn, na omtrent 500 jaar het die volk die vooruitsig gehad van rus. Nou die Hebreërs skrywer gebruik hierdie toneel, hierdie geskiedenis vir die mense van sy dag en ook vir ons wat moe pelgrims is. Mense wat ook moeg raak vir die lewe en ook vir ons geestelike stryd en ook die stryd met ons eie sonde en met onsself om te sê, daar is 'n belofte van rus wat die Here vir ons gee. Hy beloof aan ons rus. En hierdie belofte was toe al daar gewees, die mense het nie gebruik gemaak van hierdie aanbieding van God nie, maar dit is nog steeds geldig vir ons, sê die Hebreërs skrywer. En is daar 'n roepe in Hebreërs 4, glo dit, moenie so dom soos die Here se volk van ouds wees en julle harte teen die Here en sy woord verhard nie. Is stupid. Glo die belofte van rus. Hoe kry jy die belofte van rus? Deurdat jy in Jesus Christus glo. En is daar 'n waarskuwing ook aan almal wat lees en luister na Hebreërs 4 om te sê pas op. Die tyd loop uit
Op een stadium wanneer Jesus op die wolken gaan kom, gaan die tijd verstreken wees. Die deur is wel nou nog oop, maar het gaan een of ander tijd toe gaan. Dan is daar niet meer geleentheid om gered te word en in Christus' rus te deel nie. So gebruik die kans wat die Heere jou nou nog gee om gered te word. So, dis evangelie, dis goeie nuus, nê. Hebreërs 4 wat vir mense sê, die Heere gee jou kans. Die Heere se deur staan oop. Die deur na die hemel is wawyd oop. Loop daar deur, glo in Jesus Christus en word gered. Die skrywer waarsku sy lesers dat hulle versigtig moet wees dat hulle nie soos die ou volk God se rus misloop nie. In vers 1 skryf hy, ons moet oppas om nie agter te bly nie. Die Engelse vertaling, die NIV, sê, let us fear. Laat ons bang wees. Laat het by ons een vrees wees, een ernstige vrees wees, om achtergelaat te word. Ons moet bang wees om buiten te bly staan, soos die 5 dwaase meisies van Jesus' gelykenis, wat nie extra olie saamgevat het, terwyl hulle gewag het vir die bruidegom om te kom na die bruilofsfeest toe nie. Laat het een vrees by ons wees om deur die herder as een bok weggekeer te word en nie as een skaap ingekeer te word om in sy kraal in te gaan nie. Die derde Oud Testament tyd of gedagte waar aan die skrywer dink en waarna hy verwys is die tyd van Dawid. Die Hebreërs skrywer wys hoe God se rus van die begin van die skepping reg deur die tyd van Moses tot in die dae van Dawid beskikbaar was. Tot diep in die geskiedenis van die volk van die Here was daar rus beskikbaar. Genade. Hy wys op die genade wat God deur al die eeue bewys het. Daar was nog nooit eintlik 'n tyd daar sonder nie. Ook in sy lesers se dag, nou in die Nuwe Testament tyd, in haar eerste 100 jaar van die kerk, was die deur nog oop gewees. Wys hy op hierdie wonderlike God se genade, wie se deur oop staan vir sondaars soos ons. En dan sê hy, haal hy vir Dawid aan tot vandag, om te sê, nou is die tyd om in te gaan. Vandag. Daar is genade tyd. Lees jy die Engelse vertalings, word woorde soos labor en strive gebruik, werk en strewe. Strek jou uit, het Paulus geskryf, om dit te bekom, om dit te verkry, om hierdie erfdeel by God te ontvang. Hardloop by die deur in, deur geloof in Jesus. Nou, hierdie werk en strewe is nie 'n stukkie verdienste van ons kant af nie. Hierdie strewe, hierdie werk is om te fokus op wat Jesus gedoen het, om daarop te let, om dit te hoor, en dat dit nie by die ander oor uitgaan nie, maar om jou oor toe te druk, en dit te bedink, en in jou hart te bewaar, om dit jou eie te maak, sodat jy ook uiteindelik hierdie rus kry, wat God vir sy kinders beloof. Daar is 'n geestelike rus vir elkeen, wat glo in Jesus Christus. Hy noem dit 'n sabbatsrus. Nou, 'n sabbat het so ons Vrydag aande met sonsonder aangebreek tot die volgende sonsondergang, die Saterdag. So die Saterdag was hulle sabbat en het die Jode gedink aan dit as 'n fees. Hulle het kersen aangesteek en by mekaar gekom, het was 'n partytjie gewees, hulle het fees gevier, ons mag rus. Die Here kondig dit so aan in sy gebod, die vierde gebod, want hy het gerus. 'N ander weergawe sê, want hy het julle uit slawerny uit bevry. So, ons mag ook aan hierdie sabbatsrus dink, in terme van 'n fees. Dis 'n wonderlike gedagte hierdie. Nou, dit beteken nie net een dag, oor 'n naweek wat jy rus, na 'n gewone werksweek nie. Daar is 'n onderskeid ook.
met die werk van die Here. Sy werk was vir hom bevredigend geweest, omdat dit so goed was, alles wat hy gemaakt het. Maar ons denkt nie hier net aan ons gewone werk, waarvan ons eendag sal rus nie, maar is die gedachte onderliggend hier so, dit wys op ons bose werke, ons bose dade. Jy sal dit ook so aanvind in ons belydenisskrifte, gaan check bykie in die Heidelbergse katechismus. Het praat hier so van ons dade van ongehoorsaamheid, om weg te kom daarvan, om te rus daarvan, sal dit nie wonderlik wees, dat ek nooit weer die Here onteer nie. Ek kan nie anderste as om te eer nie. Dis een van die goeders waarna ons as Christene uitsien, om eendag in die hemel te wees, om vry te wees van ons geneigtheid tot die kwaad, en tot ons swakheid, om te val voor versoekings, om te rus van hierdie dinge. Wanneer een mens glo in Jesus en gered word, dan gebeur daar iets binnen jou, sommer al reeds hier op aarde. Die Gees lei jou en hy help jou om te onderskei tussen wat reg is en wat verkeerd is. En so begin jou lewenslange worsteling met sonde. Jy probeer om deur die krag van die Here nie die dinge te doen wat verkeerd in sy oë is nie, wat verkeerd is in die oë van jou Vader en jou liefdevolle Redder nie. Wanneer jy lewe vir Jesus, is jy dood vir die sonde, sê Paulus. Die skrywer noem dit die rus van ons werke. En wanneer ons te sterwe kom, dan breek hierdie permanente rus uiteindelik vir ons aan, want dan sal ons wat in Jesus sterwe nooit weer sonde doen nie. Wat 'n wonderlike belofte wat die Here vir ons gee om ook bevry te wees van ons sondige nature en die sonde. In vers 11 moedig die skrywer sy luisteraars aan om hulle hiertoe te beywer. Span julle in, sê die Bybel, soos 'n atleet, is die beeld wat Paulus gebruik, is 'n metafoor van hom. Dalk het hy gedink aan een van die gladiators, een van die gladiators, daai ouens wat so geoefen het om te veg. Hy noem van 'n atleet iemand wat sport doen. Iemand wat weet wat inspanning beteken. En is sy gedagte agter dit, dit beteken jy gee jou alles, net soos 'n atleet. Jy hou gedissiplineerd by jou oefentye, jy hou by jou dieet, jy slaap 'n sekere bepaalde ure, jy onthou jou van drank, dwelms, verkeerde kosse, dinge wat jou kan benadeel, sodat jy nie jou beste kan gee in jou sport nie. Jy onthou jou van hierdie dinge, selfs al gaan jou vriende en jou familie, en hulle geniet dit, want jy het 'n ander doelwit. Jy het ander prioriteite. As jy 'n wedstryd of 'n bijeenkomst het, dan partykie jy nie tot vroeg die oggend, en raak dronk nie, want dan ga jy nie jou beste op die veld kan gee nie. En sê die Bybel dus, hoe dit met 'n ware Christen ook is. Dit vra inspanning, dit vra 'n stuk geestelike disipline. The Living New Testament vertaal het so, let us do our best. Deur die krag en die genade van die Here, kom, ons doen ons beste. Want die atleet weet, die inspanning is alles die moeite werd. Dis vir jou absoluut die moeite werd om nie soos die wêreld te leef nie. Want die prys wat jy gaan ontvang is die beste prys. Dis 'n groot prys. Daar wag 'n wonderlike beloning. Die atleet weet, daardie gevoel van vreugde op die podium is beter as die tydelike genot van die wêreld of die partytjie. Die bokser hou aan, want wanneer die skeidsregter so sy arm omhoog lig, maak dit al die bloed en die sweet en die trane die moeite werd. En so wil die kind van die Here ook hê, dat Christus sy arm moet lig en sê, in my is jy meer as oorwinnaar. Omdat ons weet, daar wag ewige rus, sal jy dus alles doen wat jy moet en wat jy kan om dit in die hande te kry. Jy settel nie vir tweede prys van die wêreld nie, jy gaan vir goud.
om te wen. Jy gaan vir dit wat Jesus vir ons aan die kruis met sy opstanding verkry het, daar die laurierkrans waarin Paulus dink in sy brief, nee, wat die keizer so op hierdie gladiator so koppe neergesit het, Christus wat het, hierdie krone waarvan Openbaring praat en wat ons beloof word, ons sal opsit. Net genade, nee. Jesus vertel ons die gelykenis van een man wat een skat in een land gevind het en hy het al sy besittings gaan verkoop om daar die land te koop, sodat die skat syne sal wees, sodat die rus van die Here syne sal wees. Dis waartoe die Hebreërskrywer ons oproep in die woord van die Here. Broer en sister, daar is rus. God het vir ons rus in Jesus gebring, maar dis nie net een rus vir een dag ver in die toekomst en as ons dood gegaan het in die hemel ingegaan het nie. Wanneer ons dood gaan en hemel toe gaan, ja, maar dit is ook een rus vir nou, vir hier, in hierdie tye, in jou omstandighede, in die spanning en die probleme in jou lewe nou. Jy het toegang tot hierdie rus deur die woord van die Here te lees. Dit is soos om koue water by 'n bergstroom te drink terwyl jy hard besig is om 'n staproete te stap in die berge. Jy loop opdraande, maar daar's 'n stroom, drink by die woord van die Here, lees sy beloftes. Jy het toegang tot hierdie rus deur gebed. Praat met die Here oor jou lewe en oor alles. Jy het toegang tot rus deur die Gees wat in jou woon en wat jou hierdie rus gee. Hy sal jou help en jou troos en jou aanmoedig. Jy het toegang tot rus deur geloof. Glo in Jesus Christus. Voor dit te laat is. Sy genade is so volop. Ek hou van die Engelse woord abundant. Abundant. Is so oorvloedig. Dit sal jammer wees as jy eendag besef, soos die dwaase meisies van Jesus' gelykenis, wat nie ekstra olie ingepak het, dat die bruidegom gekom het, maar dat hulle nie mag ingaan by die bruiloftsfees nie, want die deur is gesluit. Het sal so jammer wees as jy weens ongeloof of 'n verharde hart jouself diskwalifiseer vir die rus. Nie net rus van al ons aardse swaar kry, maar ook rus van die oordeel van God, wat God voorsien het in Jesus Christus, dat het ons nie tref nie. Glo en gaan sit aan by die fees. Gaan hê 'n sabbatsrus weer vandag en môre en die volgende dag, terwyl daar nog genade tyd is en die deur wat Christus oopgemaak het vir sondaars nog oop staan vandag nog. Ek gaan vir ons voorgaan in gebed. Ons dank U Hemelse Vader vir wie U is vir ons en wat U vir ons doen en gee. Dankie dat U vir ons omgee. Dankie dat U na ons gebede luister. Ons kom in die naam van Jesus, ons verlosser, en ons aanbid en ons eer U. En ons sê, dankie Here Jesus, dat U ook deur U Gees hierdie woorde laat opskryf het, bewaar het deur die eeue, ons ook die geleentheid gee om het vandag saam te lees en te bedink vir ons lewens. Ons vra, help ons om U woord toe te pas. Ons smag na hierdie vrede en rus in 'n tyd van onvrede en onrus. Daar's soveel spanning in ons lewens, Here. Die dinge pak so op, ons sukkel om hoop te hê en ons is maar partykeer negatief. So ons bid, Here, dat U vir ons nuwe krag ook sal gee hier by U woord, soos iemand wat sy hande kom warm maak by 'n vuur, en dat U ons sal help om hoopgewers in hierdie wêreld te wees en om positief te wees. Mag ons 'n goeie effek hê in die wêreld om ons, Here, ons besef net, as U sê, ons is U lig en ons is U sout, dat ons 'n geleentheid het soos dalk nog nooit van tevore nie, om juis in hierdie tyd ons medemens
ook te help. En ons kom bid, Here, ons begin deur te bid, maar laat het nie net by bid bly nie, maar as ons iets met dade kan doen, Here, maak ons dan ook gehoorsaam. Ons bid, Here, vir ons land, en ons bid vir ons naaste, ons bid vir mekaar, en ons bid vir ons gemeente, maar ook, Here, vir ons ringsgemeentes, en ons bid, Here, vir ons provinsiese gemeentes. Vanoggend is daar gemeentes wie se leraars oorlede is aan COVID en het baie hartseer is. Troos, Here, almal wat getref is deur hierdie pandemie. Soveel familie wat by my aanklop en laat weet. Soveel wat voorbidding vra. Ons bid in hierdie oggend, Here, met hartseer harte vir almal wat huil. Daar is mense wat ook geliefdes in hierdie tyd moes groet, wat so alleen hulle pyn verdra, maar al kan ons nie by mekaar uitkom nie, weet ons, U is by ons, en al het ons dorings in die vlees, U genade is vir ons genoeg. Hou asseblief U hand oor ons in hierdie week, en lei en beskerm ons, bid Here vir elkeen wat hier kyk, en luister, vra Here, seën hom en seën haar en seën ons Here. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, die oorwinnaar, die koning. Amen. Nou ja, julle, dankie vir julle tyd en vir julle data en vir julle meelewing en gebede. Dankie vir julle dankoffers en offergawes wat julle steeds gee in hierdie tyd. Ek hoop ons sien mekaar binnekort. Wees veilig, wees verantwoordelik en vertrou die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is by julle en sal by julle wees, omdat die Here 'n Here van sy woord is. Amen.